What's up allemaal? Dus nou dag, ek weet nie wat van die quarantine. Ek is veronderstel om my April maand movies video te doen, maar ongelukkig, daar is so baie movies wat gedelay is, daar is 'n paar movies wat al dadelik uitgekom het, so daar is nou niks movies om oor te praat nie, wat nou 'n bummer is. Maar ek het gedink, kom ons doen 'n bietjie 'n Q&A video. Op hierdie video kan julle in die comments gaan en vir my enige vraag los wat geek related is. Enigiets van movies tot musiek, gaming, TV shows, my Funko Pops, my collections wat ek doen. Vra my enige geekie vraag en dan na 'n paar dae dan sal ek 'n video maak waar ek julle vrae antwoord. Ja, dis van. So verder, ek het niks ander Funko Pop video's op pad nie, ongelukkig, maar ek het 'n paar ander video's wat ek wil doen. Maar vir nou, ja, let's make it fun. Gooi my 'n comment op hierdie video, vra my 'n vraag, enige vraag wat geekie related is en ek sal julle antwoord. Cheers.